My latest documentary film, Ons Is Wat Ons Is, was launched at Artscape Theatre in Cape Town. The film focuses on Lief and Leerd and the Artscape Theatre's outreach program. Ahead of the launch, I was also interviewed on Radio Sonder Grense radio station. Maar Marlene Roux het hom betrek by hierdie hele ding. Hy vertel ons meer daarvan. Yazeed Kamaldien, die regisseur van Ons Is Wat Ons Is, We Are What We Are. Dis 'n uitreikprogram. Vertel ons asseblief hoe jy betrokke geraak het en hierdie verhaal hoe jy dit vertel het. Okay, so Marlene Roux het my gevra om die documentary film te maak en toe verlede jaar toe gaan ek saam met Mamre toe. Dit gaan oor die outreach program. Outreach is 'n Artscape Theatre program waar hulle die theater, as hulle kan sê Engels antwoord, waar hulle die theater neem na klein dorpies waar daar nie 'n theater is nie. En aan die einde van die dag is dit mos nou oor empowerment. So die hele doel is om vir jong mense bewus te maak van jobs, werk in die theaterbedryf, en dan is daar ook 'n konsert en die konsert is om fonds in te samel vir die organisasie in daai dorpie. In die geval was dit mos nou Lief en Leed, Michael se mos nou. Weergee, wat het jou regtig aangeraak en wat was vir jou belangrik met die verfilming? Wat het jy gesien daar wat gedoen moet word? Kyk, jy sit nou in 'n huis. Martelies, ja, cool. Jy sit nou in 'n huis. Michael het jy nou gesê cerebral palsy. Ons weet Marlene Roux het ook 'n disability. Ons kyk baie mense mis deur hulle disabilities. En dit vir my was 'n groot ding uit die movie, because Marlene het seker gemaak daar is disabled kunste, artists, kunstenaars in die show. En vir my was hy nogal cool man. Van aan die einde van die dag dink ons nie altyd disabled mense is deel van ons gemeenskap nie. Hulle is daar nie op die grens, on the fence. Hulle is op die outskirts, reg? Maar Marlene bring hulle in. Hulle is deel van ons hele ding en daai vir my was cool. En deel van die onderhoud en deel van die movie is om my storie weer te bring. So ek het like onderhoude gedoen met disabled mense wat kunstenaars is, singers, etc. So dit vir my was baie cool. By 'n baie spesiale dokumentêr wat ons gaan vir u wys in terme van lief en leed. Dis Mali en dit gee vir my 'n groot voorreg om die